Vervet monkeys, cute and cuddly little creatures, or a pain in the neck. As South Africans, we seem to lean too far to one side or the other. Either we're trying to keep them as pets, or keep them away, and neither has a positive outcome for the monkeys. When Silke van Ernst started the Bambelela Rehabilitation Center 9 years ago, she had no idea it would become one of the biggest vervet monkey rescue centers in South Africa. Dit sit nie in elke man se broek om wilde diere te rehabiliteer nie. Noodgevalle kan enige tyd aankom en mens weet nooit wat om te wagte te wees nie. Ek sien Silke het so pas hier aangekom nou terwyl ons besig was om hier te vervilm is hulle in raas uitgeroep na 'n situasie waar 'n aapie blykbaar in 'n kragpaal of 'n kragdraad geskok is. Ek hoop maar net die diere het gemaak. Lyk jy goed nie, nee? Ja, dit lyk glad nie goed nie. Wat het gebeur? Die besering was te erg, so ons het hom by die veearts uitgesit. Hoe lang het hy geleef nadat hy geskok is nog? Die hartseer is, hy het nog geleef vir 3 ure. Vir 3 ure? Ek weet nie hoe kom, wie kan dit wees, want hy is soet gebrand. Nie elke geval het 'n gelukkige einde nie. Maar vir die meer as 60 gelukkige blou ape wat elke jaar by Bambelela Rehabilitasiesentrum naby Bela in die Limpopo provinsie land, is daar 'n tweede kans op vryheid. Rafiki, Timmy en Kingsley is 3 van Bambelela se suksesverhale. Ander diere kry ook hier 'n tweede kans, maar Silke, Jonas, Adel en Linky wy hulle lewens daaraan om hierdie blou ape suksesvol in die natuur vry te laat. Ek like die ape is baie. Jonas het 'n passie vir blou ape. As hy praat met hom, hulle luister vir jou. Hy het by 'n aangrensende sitrusplaas waar hy gewerk het bedank om as 'n voltydse vrywilliger hier by Bambelela te werk. Sele het hy wat ook het gehad van karge wat oor nee die kolonne te dikere ho kamo so bo pila di khono kra tlokomelo cheleta sentheloring e ka nkisa ko di mo karne tantre level le te di loren di aphela Jonas se werk begin al vroegoggend in die sentrum se kleuterskool waar die jaar se inname van 'n wese blou apies versorg word. Hierdie wesies kom uit alle oorde. Party is deur al maas weggegooi en ander se maas is doodgeslaan of doodgeskiet. Timmy is een van die jongste blou apies hier en leer nog om by die res van die trop in te skakel. Hy was 'n troeteldier, maar sy eienaars kon hom nie langer versorg nie. Verrassend genoeg kom so wat 40% van alle blou ape wat gered word uit die troeteldiermark. Daar is ook al die mense weet wat sal uitgaan en hulle sal 'n aap skiet, 'n maas skiet, net sodat hulle die troeteldier kan kry. Kom dit by 'n sekere ouderdom en dan begin hulle te byt. En dan sit iewers klik oor nie, ek wil hom nie hê nie. Wat doen hulle dan? Gaan op die pad, gooi dit uit venster uit oor nie, hy sal alraai wees op sy eie huis daar in die wilde, in die wille. Maar hulle het 'n trop nodig. Dit is nodig dat hulle na ons toe kom, dat ons hulle in 'n trop kan insit, 'n trop som te bou en dan rehabiliteer ons hom. Timmy moet voltyds aandag kry want hy was gewoond aan mense, maar met tyd sal dit hopelik verander. Is er dan moeilik om 'n aap wat so lank 'n troeteldier was te rehabiliteer en terug te bring in die natuur? Jy kan hulle rehabiliteer. Dit is definitief bietjie moeiliker. Maar dit is moeilik. Hy sal binnekort gespeen wees en dan gaan Timmy uit die kleuterskool geskuif word na een van die troppe wat voorberei word vir vrylating in die natuur. Jonas is verantwoordelik vir een van die 6 troppe wat na die eerste reën in September vrygelaat gaan word. Ironies genoeg, naby die plek waar sy voorliefde vir blou ape begin het. Dit sal die tweede trop wees wat hier vrygelaat gaan word. Die eerste, baie suksesvolle poging, was Rafiki se trop. Ek like Rafiki baie. Rafiki like nie om te die mense byt. So hy luister, as hy kom by hom, hy gaan by hom kom. Sy was die eerste een, en die eerste een wat is ook gekom,
En sy het met my begin die hele ding van die story. Rafiki se vorige eienaars het verhuis en haar in 'n klein hokkie gelos om van honger dood te gaan. Haar uitgeteerde lyf en hartseer oë het 'n storie van 'n leeftyd van mishandeling vertel. Dit was Rafiki se veggees wat sulke geïnspireer het om Bambelela te begin. Alles wat ek het wou doen was rond by Rafiki, 'n mooi troep om te bou en om van vrede te gee. Rafiki se trop is op Kobus Daniels se plaas, so wat 17 kilometers van Bambelela af, vrygelaat. Wat het jou in die eerste plek dat besluit om wel apies hier op jou plaas te laat, vrygelaat word? Die feit is, dat hulle is op die rooi lys, saaipiese rooi lys. En ons het daar gepraat en besluit dat ons gaan 'n kans vind. Kobus se plaas is die perfekte blyplek vir blou ape, maar as gevolg van 'n toename in landbou, was daar vir meer as 20 jaar geen blou aap troppe op die plaas nie. Met Rafiki en haar trop se vrylating het dit alles verander. Die eerste stap was om 'n geskikte plek vir die trop te kry en om hulle aan hulle nuwe omgewing gewoon te maak, is 'n tydelike kamp vir die trop gebou. Selfs na die hekke uiteindelik opgegooi en die trop hulle eerste smaakie van vryheid gehad het, het sulke in die span vir 'n verdere 6 weke saam met die ape gebly. Dit was noodsaaklik om seker te maak dat almal in die nuwe omgewing aanpas. En nadat die span stadig onttrek het, kon die trop soos ape in die natuur leef. Was dit veel moeilik om vir Afrika hier vry te laat? Nee, regtig nie, want ek dink hulle moet by die natuur gaan. Hulle is deel van die natuur. En wanneer jy verstaan die ape is, daar is net een ding wat jy moet doen. Jy moet hom weer trek by die natuur gaan. Een van die grootste uitdagings vir die span was om die werkers op die sitrusplaas te oortuig om nie die blou ape te voer nie. Jonas was een van die skuldiges toe hy nog daar gewerk het. So die apies het gekom by daai, ek het gewerk by daai plaas, ek het hom gewerk. So ek sien die apies, hulle was baie mak. So hulle kom by ons, nader by ons, so ek gee hom die kos, hulle eet. Nee, ek was baie big bang, maar as ek gee hom die kos, hy kom, hy vat die kos en hy gaan weg. Hy bly weg vir ons. Jonas se passie vir 'n blou ape was so groot dat hy hulle gevoer het om seker te maak hulle ly nie honger nie. Salke het hom toe na een van die voedingsstasies gevat waar hy span gedurende die droë wintermaande ekstra kos uitsit. Maar kom hulle. Dis juis wanneer hier nie genoeg kos is nie, dat die ape met mense in kontak kom. Ongerepte gebiede soos Rafiki se nuwe omgewing sal selfs deur die koudste wintermaande 'n groter trop kan onderhou. Maar voedselverbouing in die omgewing is net te aanloklik vir die ape. En ons verskaf eintlik die aanvullende voedselbron, want die mens het die dier se oorspronklike habitat oorgeneem. Om dus ekstra kos uit te sit word die impak wat blou ape en ander wilde diere op boerderye het verlig, sonder dat die diere van kant gemaak word. Rafiki se trop floreer nou, 'n duidelike bewys dat gerehabiliteerde blou ape suksesvol in die natuur teruggeplaas kan word. En soos die noodlot dit wil hê, is dit juis Rafiki se vrylating wat Jonas en Silke bymekaar gebring het. Kon ek dit wou kar nee, dit staan al in na kam koloring tsona di kateng. Kam koloring nee, dit tsona di kono level la dinahane, maybe dit tsona na ntiki na nor nee di anahana. Or nee di nano tsona le nna ne di a utlwa nna di nko tso tsona le tsaka di tsebe lo ka fela. Ongelukkig is nie almal so toegewyd soos Jonas nie. Elkeen van die blou ape in die sentrum se kamp vir gestremdes het 'n baie hartseer geskiedenis wat hoofsaaklik die gevolg is van hul kontak met mense. Kingsley het op Nuwejaarsdag hierdie jaar by Bambelela aangekom met die gruisaamste beserings wat sulke en haar span nog gesien het. Dit blyk toe dat een of ander siek individu op Oujaarsdag aan vir sy eie pret vir Kingsley 'n piesang gevoer het met 'n klapper in. Hoe wreed kan mense wees? Hy moes onmiddellik rekonstruktiewe chirurgie aan sy kakebeen en tande ondergaan. Nou, 9 maande later, het baie van Kingsley se wonde genees, maar hy wag nog vir 'n oogoperasie wat hopelik sy sig sal herstel. Hierdie apie self, nou jy weet, ek broer, hulle is nou beseer. Kingsley se helfte van sy gesig is weggeblaas, letterlik. Van hulle het nie arms nie, van hulle het nie sterte nie. Kan hulle so gerehabiliteer word dat mense hulle weer kan terugsit in die natuur? Van hulle kan.
Nie almal nie, maar daar is, soos King sê, as ons sy oog kan, ons sy oog kan reg kry, is daar 'n kans vir hom om weer terug aan die wild in te gaan. Jonas en die Bambelela span weet dat hulle die mense persepsies oor die blou ape moet verander, sodat hulle nie voor die voet afgemaai word nie. So sal hulle meer diere kan red en minder beserings sien. Baie van die kinders uit die gemeenskap waar Jonas groot geword het, het negatiewe ondervindings met blou ape gehad. Die ape jag hulle om kos te steel. En indien dit nie in positiewe ervarings omgesit word nie, sal die kinders nooit verstaan hoekom hulle die blou ape moet beskerm nie. En dis hier waar Jonas 'n groot verskil kan maak. Dat doen die nalmanal. Nalmanal nime fayse in die nalle fingerprints ape. Deur die kinders die geleentheid te bied om meer oor die blou ape te leer, verander hy hul siening oor die diere. En so sal daar dalk minder rehabilitasie in die toekoms nodig wees. Ja, luister ook wel wel toe na kamer na die fingerprints so. Seker onmoontlik om elke lewe aapie wat hier 'n balanse lewe te red, maar as 'n mens dink daaraan dat oor die afgelope 7 jaar hulle ten minste 8 troppe van hierdie aapies weer in die natuur vrygelaat het, is dit op sigself 'n groot suksesverhaal vir Bambelela. Jy sien, vir hulle gaan dit oor 'n tweede kans. Is 'n tweede kans vir hierdie aapies wat as troeteldiere groot geword het om weer net aapies te kan wees. Dis 'n tweede kans vir aapies wat deur mense beseer is om net weer behandeling te kry en weer in die natuur vrygelaat te kan word. Dis 'n tweede kans vir 'n ou soos Jonas om net sy drome uit te kan leef, maar ek dink die belangrikste van alles is hierdie is 'n tweede kans vir hierdie aapies wat nooit regtig vryheid geken het nie, om net weer te kan leef soos wat hulle veronderstel is om te leef, vry en in die natuur. How cruel can people be, hey? But fortunately, there are good people out there.